Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemôre en baie welkom by Stroom op is Nuuspod se daaglikse kommentaar op koerantnuus en ander aanlyn nuus. En in ons nuusbulletin vanoggend, Kaapstad sal nie vandag tot stilstand gedwing word deur die EFF nie. Britse instrukteurs gaan moontlik na Oekraïne gestuur word om vir die eerste keer soldate op te lei. En rugby, die bokke is nou bo aan groep B na hulle bonuspunt oorwinning oor Tonga. Kaapstad sê die EFF sal nie vandag die metro tot stilstand dwing tydens die party se beplande opmars nie. Die party het aansoek gedoen vir 'n vreedsame protesoptog met voorwaardes, insluitend die weerhouding van intimidasie van munisipale werkers, vermyding van die Ndabeni skut en om taksies van die optog uit te sluit. Die burgemeesterskomitee lid vir veiligheid en sekuriteit, JP Smit, sê sommige van die ander politieke partye en burgerlike organisasies gaan hulle by die opmars aansluit. Dit is tot 1000 betogers beperk. Die leier van die EFF, Julius Malema, sê intussen die leiers van die party moet lees en onderrig omarm. Volgens Malema versuim talle munisipaliteite in die land om dienste te lewer want hulle leiers weet nie hoe nie. Hy voeg by, onderwys in die land moet gratis en modern wees. Hy wil ook hê raadslede moet planne maak om dwelmmisbruik in gemeenskappe aan bande te lê. Malema sê die EFF gaan nie sy diens aan die land se mense vertraag nie. Die DA sê die minister van openbare werke en infrastruktuur, Sikalala, het gejok toe hy vals en misleidende aansprake gemaak het. Sikalala het gesê meer as 200 mense wat deel is van 'n konstruksiemafia is in hegtenis geneem. Selo Seitlolo van die DA sê die polisie kon nie daarin slaag om die beweringe te staaf nie. Die party kan nie anders nie as om tot die gevolgtrekking te kom dat daar geen rekords van die 200 inhegtenisnemings is nie. Hy voeg by, Sikalala moet aanspreeklik gehou word vir die misleiding van mense van Suid-Afrika met vals inligting. Buitelandse nuus, die Britse regering wil militêre instrukteurs in Oekraïne ontplooi, bykomend tot die opleiding van die land se gewapende magte in Brittanje of ander westerse lande. Brittanje het die afgelope jaar 'n militêre opleidingskursus van 5 weke aan sowat 20.000 Oekraïense burgers verskaf. Die VK se minister van verdediging, Grant Shapps, sê hy hoop die Britse wapenmaatskappye soos BAE Systems sal voortgaan met planne om wapenfabrieke in Oekraïne op te rig. President Volodymyr Zelensky word aangehaal as hy sê hy wil sy land se verdedigingsbedryf in 'n groot militêre spulpunt ontwikkel. Rugby, wel, vir die wat nog nie weet nie, Suid-Afrika so te sê sy plek in die wêreldbeker kwarteind bespreek met 'n oortuigende oorwinning oor Tonga in Marseille. Die Springbokke het met 49-18 geseëvier nadat hulle 7-3 gedruk het teenoor die eilandnasie se 3. Die losskakel Handré Pollard en sy plaasvervanger Mani Libbok het al hulle doelskoppe tussen die pale deurgejaag. Die verdedigende kampioen is nou bo aan groep B met 15 punte. Ierland het 14 en Skotland 10. Ierland en Skotland sal die komende naweek sake uitspook om te bepaal wie eerste en tweede in die groep eindig.
Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R18.90 teen die dollar, R19.98 teen die euro en R23.05 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $27.842.60 en die prys van goud is $1.846.01 per fyn ons, terwyl Brent olie teen $92.31 per vat verhandel. Ten slotte, 'n gesin in Noorwe wat 'n verlore goue oorring in hulle tuin gesoek het besluit om 'n betaalverklikker te gebruik. Hulle het toe op artefakte afgekom wat ouer as 1000 jaar is. Die Aspiek familie het 'n bakvormige gespe opgespoor en nog 'n item wat lyk asof 'n deel is van 'n graf in die Viking-era. Kenners meen die artefakte is gebruik toe 'n vrou in die 9de eeu op die klein eiland Jomfruland aan die Noorweegse suidkus begrawe is. Ha! Kan jy nou meer? Vikings, kan jy glo 1000 jaar oud? Môre, dis jou nuusbulletin hier op Stroom op. En almal wat ingestroom kom, môre julle mense. Hier kom almal, hier sou my ou goeie vriend Willie Lou ook. Van Klipjebel se wêreld. Leslie, Andrei, Rich, daar's Rich ook. En die res, lekker om julle te sien. Maandag, maar dis 'n blye maandag, nee. Ek het vir 'n oomblik half nerveus begin raak oor die moontlikheid dat Tonga dalk net een of ander ingryping van bowe sou kry en skielik so 3 na mekaar deurjaag, net om vir ons in sak en as te laat sit. Ja. Dit is 'n bietjie laat vanoggend, ek is jammer daaroor. Ek was eintlik ek is nou soos iemand wat betyds was vir werk, maar toe gaan die verkeerslig mos nou net daar voor op die hoek. Toe gaan hy mos af en toe staan die verkeer mos nou 'n halfuur terug. So ek is eintlik by die werk, ek moet net regs draai, maar om op daai punt te kom, moet regs draai. Niemand toe ek so gaan sit, jy weet ons daai ou storie van die nuusleesers, wat in kortbroeke opgedaag en dan hulle net vinnig vir hulle 'n baadjie en die bo langs, laat lyk asof hulle nuusleesers is. Dan sit hulle nou agter daai nuuslees kassie van hulle. Nou ja, dis was soos so, toe ek vanoggend hier by die stoel inskuif en ek skuif vir hom so in. Toe skuif ek hom hier oor my 3 kleiner tone hier van die pinkie toon af op oor. Dwars so. Toe sit 7 uur. Toe moes ek nou maar eers vir myself vertroos. En net eers my asem terugkry. Dit is so jammer man. Jammer. Baie jammer. Het laat my baie dink aan daai storie des jare. Ek weet nie of julle dit kan onthou nie. Die ouens wat dikwels radio luister. Ek was nou nog nie by RSG gewees nie. Ek was nou nog 'n dominee daai tyd. So vroegoggend dan ek nou monitor geluister. En een oggend
toe het toe Leon van Nierop, toe hy op die lig met sy een Vrydagoggend met sy fliekrubriek. En toe sou hy nou blykbaar op pad na die telefoon toe. Toe sou hy blykbaar neergeslat het. Dis net bloed waar jy kyk. En in die bebloede toestand moes hy toe die fliekrubriek aanbied. Ek het amper so gevoel vanoggend met my tone. Daar's nou nie bloed nie, maar hello maar dis blou. Ons gaan sportnuus luister net hierna, dan kyk ons gou wat gaan in die sportwêreld aan. Hou vir my vas aan jou matras en dan kom ons nou terug. Aan wie laat jy die afhandeling van jou boedel oor? Die afhandeling van jou boedel. Jou afhanklikes se welstand mag letterlik daarvan afhang. Stel 'n spesialis van Eksekuteurs aan. Ons gespesialiseerde boedelberedderingsspan hanteer die hele proses, vanaf begin tot einde. Eksekuteurs bied boonop 'n produk wat alle boedelberedderingskostes dek en die las op jou geliefdes verlig. Vir gratis konsultasie in Afrikaans, SMS jou naam en van na 4469. Ons is terug en ons gaan luister wat gebeur in die res van die sportwêreld. My goeie vriend Arnaldo Paulo en groot kenner van rugby gesprekke rondom 'n braaivleisvuur. Hy gaan nou met ons kom gesels oor die Springbokke se game en 'n paar ander games so deur die loop van die naweek. Maar hier is Johan de Plooy met die ander sportnuus wat ons nog nie gehoor het nie. Is Johan de Plooy en 'n tyd vir sportnuus. Suid-Afrika het so te sê sy plek in die wêreldbeker se kwarteind bespreek met 'n oortuigende oorwinning oor Tonga in mag. Ekskuus, hier's 'n dubbel. Goeiemôre, ek is Johan de Plooy en 'n tyd vir sportnuus. Suid-Afrika het so te sê sy plek in die wêreldbeker se kwarteind bespreek met 'n oortuigende oorwinning oor Tonga in mag. Die Springbokke het met 49-18 geseëvier nadat hulle 7-3 gedruk het teenoor die eilandnasie se 3. Die verdedigende kampioen is nou bo aan groep B met 15 punte. Ierland het 14 en Skotland 10, terwyl Ierland en Skotland die komende naweek sake sal uitspook om te bepaal wie die top 2 spanne in die groep is. Die losskakel Handrey Pollard was suksesvol met al sy doelskoppe en bokafrigter Jacques Nienaber was baie tevrede met sy terugkeer. I think he will just get better, and I think he was solid. If you go and look at his ball carries, I thought that was decisive and good. If you look at his defence, I thought he level changed well, and he put some proper shoulder hits in. I thought his off-the-ball work was good. I thought his kicking game in general were good. So I think the fundamentals that we wanted him to tick the boxes, I think he ticked tonight. In golfnuus, Amerika sal nog 4 jaar moet wag om weer 'n kans te hê om die Ryder beker in Europa te probeer wen, na hulle terugvegpoging gestaak is in Rome gister. Europa wen met 16,5 teen 11,5 om wraak te neem vir hulle rekord nederlaag 2 jaar gelede in Amerika.
Rory McIlroy het een van die enkelspelwedstryde gister gewen op die laaste dag om oorwinning vir die tuisspan te verseker. This was about redemption and showing what we could do. And this has been a process, there's been a plan in place. We've known months in advance basically what the game plan was, how we were going to execute it, and then it just comes down to everyone getting on the golf course and being themselves and playing the way they know that they can play, and this is the result, which is amazing. En in cricketnuus, Nieu-Seeland se vrouespan het die derde en laaste wedstryd in die eendagreeks teen Suid-Afrika op Kingsmead in Durban maklik gewen. Die Proteas is in hulle 45ste balbeurt uitgebal vir 209 met 72 lopies vir Marizan Cup. Die besoekers het daarna hulle teiken in die 44ste balbeurt bereik met 4 paaltjies plat, terwyl Emilia Kerr 'n onoorwonde 100 bygedra het, maar dit is Suid-Afrika wat die reeks wen met 2-1. En dis jou maandagoggend sportnuus. Net seker maak, daar's hy, jou sportnuus vanoggend. En hy het vir my so dubbel geklink daar in my ore. Laat weet bietjie vir my hoe het hy daar by julle uitgekom. Maar ek dink dit was daarom hoorbaar geweest, maar hy was nie veronderstel om so uit te kom. Nietemin, ek hoor hulle sê Suid-Afrika het so te sê sy plek bespreek. Maar dit is nie heeltemal waar nie. Ek dink Suid-Afrika het hulle plek bespreek. Dis Suid-Afrika is deur. Maak nie saak wat vanoggend gebeur of wat van hier af gebeur nie. En ek wil dit gou vir julle beduie. Ek het 'n baie goeie vriend wat al van skool daar af saam met my kom. Nico Heidenrich, hy is een van die syferwonders in die wêreld. En hy het op Facebook baie mooi beduie hoekom Suid-Afrika baie beslis deur is en dat dit alles nou van hier af afhang of Skotland of Ierland sal deurgaan. En hy het dit mooi gaan uiteensit. Hy sê die enigste wedstryd wat 'n invloed kan hê is die Ierland-Skotland wedstryd. Indien Ierland wen, is Ierland en Suid-Afrika deur ongeag van enige bonuspunte in hierdie wedstryd. Indien Skotland wen sonder 'n bonuspunt, dan is Ierland en Suid-Afrika deur. Indien Skotland met 'n bonuspunt wen, en Ierland het nie 'n bonuspunt nie, dan is Suid-Afrika en Skotland deur. Indien Skotland wen met 'n bonuspunt en Ierland het 'n bonuspunt met 4-3, dan en Skotland wen met 20 of meer punte, dan is Suid-Afrika en Skotland deur. En as Skotland wen met minder as 20 punte, dan is Ierland en Suid-Afrika deur. Daar is ook 'n kans dat Ierland met 2 bonuspunte 4-3 en verloor met 7 of minder, dan is Ierland en Suid-Afrika deur. So, as ek dit nou mooi kan aflei, dan lyk dit vir my, Nico sê vir ons, daar is wel 'n skrale kans dat Skotland die kwarteindstryd kan haal. Saam met Suid-Afrika dan. En hier sit hulle dit dan nou verder uiteen in 'n gesprek, waar hy dan nou sê, as Skotland wen met 'n bonuspunt en 20 punte, het ons Skotland en Ierland 15 punte. Dis nou as Ierland ook 'n bonuspunt kry. Suid-Afrika en Skotland se punteverskil sal dan presies dieselfde wees, plus 117. En Ierland sal met 20 val na 102, wat beteken Suid-Afrika en Skotland gaan deur. Hy sê daar's geen permutasie waar Suid-Afrika dit nie sal deurgaan nie.
So ons kan nou maar aanvaar, ek vertrou Nico se syfervaardighede al vir baie jare. Hy's regtig, hy's 'n syferwonder. So ek het geen rede om te betwyfel dat hy reg is met sy permutasies hier nie. En volgens dit kan ons aanvaar, Suid-Afrika is deur, kom wat wil. Die finale beslissing, daar's nog 'n skrale moontlikheid dat Skotland dit dalk kan maak in pleks van Ierland. Wat dan 'n interessante wedstryd behoort af te gee. So hy sê hierso, net om dit duidelik te maak vir die wat dit nou nog nie gehoor het nie, as Skotland wen met 20 of meer punte, dan gaan Suid-Afrika en Skotland deur. As Skotland wen met minder as 20 punte, dan gaan Ierland en Suid-Afrika deur. Waar is die ander een indien sonder was Ierland? Ja, so Skotland moet meer as 20 punte kry om te kan deurgaan. Hey, moenie sê dis onmoontlik nie. Die Skotte het al baie kaarte deur mekaar gekrap. Kyk al, hulle het amper vir ons gewen. Amper. En hier kom hy, goeie vriend, die braaivleis rugby kenner, Arnaldo Paulo. Dit hier is die drums, Arnaldo. Wat? Die mense sê, ons moet so 'n bietjie meer sit. Wag, so maak. Ek dink nou behoort ek lekker te wees. Jy sê, ek is net bang om te agtertoe te sit, want dan sien die mense my maag. Sien, en 'n kameraad was 'n manier om 'n maag groter of kleiner te maak, ek weet nie. Daar's partye, dis soos 'n speel. Nee, hierdie kamera maak 'n maag groter. So julle moenie glo wat julle sien daarso nie, hoor. Ja, nee, ons is eintlik baie kleiner as wat dit lyk. We always want to look bigger, you just. Ja, dis hoekom ons so sit. So, hoe was jou naweek? Hoe gaan dit met jou? Nee, man, wat sê hulle? Die stryd is groot, maar die genade groter. Ons het 'n baie lekker naweek gehad. Jy het eintlik gemis. Arnaldo was Mosambiek toe gewees en hy het toe nog gemis. Ons het gister 'n lekker groot ontbyt hier gehad. Yes. Net julle so lank. Ek sou daai hele trip Mosambiek toe gelos het vir daai breakfast. En gelos het. Gisteraand het ons 'n bietjie rugby langsaan gaan kyk en okay, so was dit 4-4. Hoorie so Arnaldo, ek wil daai wedstryd met Portugal, die mense was gaande oor daai wedstryd gewees. Ja, hulle het my so impress. Hulle het my teen Georgia my baie impress en gister, ek meen, come on. Dit was so 'n goeie game. Ja, die tweede 3 was so, wat nie want hy was getackle deur die Australiane. Dit was, hulle het mooi rugby gespeel, hulle het passie, man. Hulle het passie. En dit, jy kan dit sien, hulle voel niks teen wie hulle speel nie. Hulle het passie. Ek meen, hulle teen Georgia 18-18 gespeel en gister, ek meen die naweek het Fiji Georgia net 17-12 gewen. So Portugal, ek dink hulle klop op die deur. Hulle sê ons wil in. Ons net soos en ons het gepraat oor Italië en klink vir my amper soos 'n matriekulaaitie. Ja, maar jy weet ons het so ek sien jy die log na so wat is jou storie op beide? Nee, ek het nou net vir die mense hier beduie, my vriend Nico Heinrich
op Facebook het hier mooi beduie hoekom dit nou so is dat dat Suid-Afrika's beslis deur. Daar's nie 'n kans dat ons meer kan uitval nie. Maar daar is 'n skrale moontlikheid dat Skotland daar kan deurgaan as hulle met 20 meer as 20 punte vir Ierland wen. Maar ons sal nou daaroor gesels. Kom ons gesels eers oor gisteraand se wedstryd. Want daar kom ons twee loskakels toe en hulle is in sien. 100% Skop. Ribbok is terug. Ribbok is terug. Die Ribbok is weer terug. Ek dink dit het hom net gebalanseer want hy het Pollard het 'n 4/4 geskop. Hy het 'n goeie wedstryd gehad, Pollard. I mean, he ran the ball well. He really had a great game. It was a great game. We just needed 5 more points. Die Tonga het opgedag hoor. Ja. Ons het nie oor hulle gaan loop nie. Ja, as jy sien die 3 wat hulle skoor is meer as enige iemand in die laaste 10 wedstryde. Wel, van dit so, as ons dit meet teen die hoeveelheid 3 wat in die Springbokke gedruk is, forever al, dan dink ek is dit die span wat op die ou end die beste teen die Springbokke gedoen het. En jy weet, die hele wêreldtoernooi het die Springbokke net 16 punte ingelos. Ja. En toe speel hulle teen Tonga gister en hulle doen meer as dit. So they doubled up yesterday. I was very impressed with Tonga. Ja, want hulle is fisies. Maar wat ek dink daar's dalk versagtende omstandighede daarvoor as 'n mens in ag neem. Wel, dis soos ek die wedstryd ontleed. As 'n mens gaan kyk na die Springbok, hulle het foute gemaak. Baie. Nee, hulle het heel wat foute gemaak. Maar dit was weer eens een van daai wedstryde wat kon losgetorring het. Maar soos in al die ander wedstryde, die Springbokke se dissipline om die game gestruktureerd te speel, my beïndruk. Ja, want daar was nie eens baie scrum penalties, dat was soos normaalweg. They gave the ball air. And Grant Williams, last week I said I wasn't impressed with him. Yesterday had a decent game. Daai man kan tackle. So klein as wat hy kan tackle daai man. Nee, ek is baie beïndruk met die hele span. Ek dink ja, die mense praat van dit was nie ons eerste span, maar ons op die huidige oomblik het nie 'n eerste span. Ek dink ons is die enigste team in die wêreldbeker wat nie dis 'n squad. So 'n totale squad. 100%. Jy kan nie sê Saterdag die kwarteinde gaan ons eerste span speel. Want ons eerste span is in so 30 spelers. Guaranteed, jy kan enige Dion Fourie, my magtig. Hey, did he arrive for the party, huh? Dion Fourie. Well, 37 years old. He played a game, man. Na die tyd sê sy ou body kan dit nie hanteer. Ja, hy het gespeel. Dwayne Vermeulen, die 2 oudste spelers in die park, hulle het die hele 80 minute gespeel. Die 2 van hulle, nee man, champions. Jy kan nie wegvat van ouderdom. Cristiano Ronaldo is 39 years old or 37 years old and apparently still the best player in the world. According to all the Portuguese worldwide. Maar die ander ding wat vir my opvallend was gisteraand is dat ons het waarskynlik nie ons beste defense team opgehad nie. Of hoe lees jy dit? Wat hoekom was dit so maklik vir die Tongane om deur te kom? I disagree with you there. I think our defense is always great. Even yesterday, to be hammered like they were hammering us from minute 1. They were hammering, ja. Dit moet seer wees. Dit was nie sag gewees nie. En ek sal nooit vergeet, ek was by Mbombela Stadium eendag en ek onthou nie daai New Zealand coach van Transvaal, the Lions. Die vorige week het ons die Sharks gevat. Die Pumas het teen die Sharks gespeel. Tot die einde, die mense het rondgelê, moeg. En die vorige week, die Western Province, en daai dag speel ons teen die Leeu's, en toevallig was ek net onder daai afrigter se boks. En daai New Zealand coach, his name, I just can't hit it. I heard him strictly say, let them through.
Want why let them through due to the fact that and the Lions killed the Pumas compared to what the Sharks did and whatever. Why you using too much energy? Let them through. I don't say that's what happened last night because it wasn't what happened. No, I hear what you're saying. We needed the points. We were short 5 points, and if you look at that log, we are short 5 points. Yeah. I don't know if Nico's 100% right. I got a feeling I do believe, but it has to be a hell of a match fixing thing or something. That if Scotland beats Ireland by 20 points, if Ireland makes the bonus points, I don't know. But I don't see it. Ek sien dit nie. Ek sien nie. Ek sien alreeds wie dit ding. Maar ek wil teruggaan na New Zealand toe. Dis hoekom ons wil Frankryk speel. Did you see the annihilation of Italy? And Italy is not a Mampara side. They used to be, yes, 100%. 96-17. 96 points against Italy. Nou sê ek vir jou, die New Zealand span. It's peaking. It's starting to come in. It's that one that I was worried about. Daai ding wat ek so bang was. So, het jy nou al is die eindgame die Springbokke teen die All Blacks? Het moet wees. Hopelijk, wel, the World Bank, ek sê weer, ons moet net 3 wedstryde wen. So, dit beteken nie teen wie jy speel. Maar ek meen, as iemand hulle uithaal, as Ireland beats in the All Blacks in the quarterfinals, we can beat Ireland and we can beat New Zealand. We've proved it time and time again. En miskien is ons hulle bougie side op die oomblik. Maar ja, ek was impressed met hulle. Dis nie 'n span wat ek teen wil speel sommer nou na 96. Hulle Italië, man, they killed them. It was an annihilation of note. 96 against Italy. No, I never saw that coming. Talking about big scores, do you think Romania belongs in the World Cup? I don't believe they belong there, but the fact that they played right till the end, hulle teen in elke wedstryd, hulle het nie they didn't give up. They were getting hidings, but they were still enjoying it. They loved it. Ek dink hierdie is die eerste wêreldbeker dat ek kan sê die hele wêreld is nou they excited about rugby. It was previously I didn't see it, but now look at the crowds. I mean, I understand the Portugal game yesterday was full out with Portuguese. And what you are saying was important once for Italy as well, for Japan as well. Correct. And now for Portugal. And now for Portugal. It gives them a new edge to play for. And every time the teams manage to do that, it gives new impetus to the game overall in that specific country. Correct. Portugal, I've never seen so many comments on social media from Portuguese-speaking people saying, wow, rugby. They've forgotten totally about soccer. They've forgotten totally about all their national games. And they are behind Los Lobos. They are truly, I'm very proud to say that. But weer eens, nee. En dan, wat denk jy van Jenny Jordan? Jy ken vir Danny Jordan. Is he still alive? My man, dis ek. He struggled to pay Banyana's bonus. Yeah. He struggles everything, want die geld word net weg. Maar hy sê nou hierdie, ek wil nie eens naam op hierdie ding sê. Ek sal dit vir jou los. He says, why does the country back the Springboks so well and yet they don't back Bafana like they back the Springboks? Hy sê, as 'n land moet ons dieselfde wees as Bafana speel. What do you think about that? I mean, come on. Waar kry jy die ou die nonsens in sy kop? Yeah, it's this thing they have, man. Yeah. It's like there are some people in this country who believe just because you're black, you should be treated differently than all the other people. Coloreds, whites, and Indians are on one side, and the blacks are on the other side.
And where is the Portuguese fit in this whole thing here? Waarvoor pas ons hier? Well, ons sal julle nog ergens sit, maar yeah, no man, I think it's a thing like that. But say, yeah, black people should be treated differently just because of the color of their skin. But they don't understand that if you want to be treated in a certain, if you want to be people's perception to be positive, then freaking hell, do the thing that you should do. Play soccer. Yeah. Score goals. Ek dink nie dis eers so daai black ding wat jy praat. Ek dink is net hierdie ou het gedink hy moet sy naam daar weer uitkry want hy weet vanoggend as hy opstaan, dit was net sommer nonsens wat hy gesê het. I don't even understand sometimes how these acts just come up with shit. No, honestly. So ja, nou back to, ons gaan terug, ons bly weg van die politiek, hierdie is nou sport, jy weet. Maar Danny Jordan het my 'n bietjie afgepas. Hoorie maar, kom ons praat gou weer oor daai game tussen Ierland en Suid-Afrika. You were very, very, very careful not to say that blatantly. Yeah. But in the end, other people said it blatantly, and I sent you the article about the All Black guy that says there's a possibility that the game between South Africa and Ireland was rigged. Do you still support that notion? I cannot say it out loud that I support it because due to the fact that we get comments that nobody ever goois a game. But yeah, from what I can gather, even the New Zealanders are watching Nuuspod. Hulle sien waaroor ons praat. Ek dink it was the strategy. I mean, and I say, look at what they did to Italy. I wouldn't, as a player and a coach, I wouldn't want New Zealand. I'm sorry. Rassie en Nibawa. Hulle is te slim vir ons. Ek meen, hoe is dit dat Ribbok gister nie maklik is koppe? And it's not like he was battling yesterday. He was just he was putting the ball down. Normaalweg sit hy tot die back. laaste sekondes. He's 17 seconds still to go on his kick. He puts it over in the middle. It wasn't even, Niks van 'n linker leg op paal of 'n regte leg op paal nie. en toe hy aankom, nou, toe dog ek vir myself, we need the points. So ek hoop Ribbok skop hulle deur, want ons 3 is maklik, maar die punte van die loskakel. But Pollard, No, those 4 kicks of his. I'm really happy about Pollard because that gives I us said so much. those polls. Because if we now we know in the following games we can go into it with a lot of Yeah, confidence. We needed a kicker, and also Libbok needed a bit of confidence in himself. Yes. He's got another guy that's coming on. They both, and it's so easy for him. I mean, what did you think of Jasper Wiese? he had a better game than the games before. He didn't impress me much in the previous games, but yesterday he was he played his heart out. Ek wil nie iets ek wil jou nie kwaad maak nie en ek wil nie Nelspruit laat kwaad wees, maar ek weet nie. Dit is my ek het gedink Dwayne moet definitief in sy posisie bly op agterman. Ek dink no, I think you're right. I wasn't too yes, he was there and he's not called Thor for nothing. He's a machine, he's a tackler, he's everything. Maar ek dink bietjie op flank is hy nie daai he's not that dangerous person as he is at number 8. I promise you that. No, I think I can agree with you there. I don't know what the final answer should be. I'm happy Dwayne is there because I can see he's making a big difference on the team. What he does as well is he settles the younger players. He's an older player. He's got a good head on his shoulders. He even, like Sia says, with Dane on the field, there's two captains. So, en almal, jy verstaan, Sia het 'n goeie game ook gehad gister, toe was hy af.
Yeah, no, I was thinking this morning, what am I going to tell you? Who was the worst player on the field yesterday for the Springboks? Jy kan eintlik nie Even Willie Leroux. Ag my boy dit. Ja, maar hy ding op dat hy so tap agter. Nee, come on. Watch him up. Dat ek het gedink oor wat Chucky sê. Nee, come on, Willie. But yeah, what a great game the man had. Good try. Yes. Who's that other try scorer, the colored guy? Moody. Kenan Moody. Yes, he's king, man. He's king, huh? I don't know why we're playing him in center. We've got such brilliant centers. Yes, He's a wing. So, los hom daar, man. Los daai ou. If he touches the ball and he makes a move, that field is just going in disarray. No, he's been a great. Yeah, I tell you, but Esthuizen. Yeah. Andre Esthuizen. Machine. That man. It's like you say, who's bad? You have Jesse Kriel had a great game. Esthuizen had a great game. Pollard had a great game. Reinach, fantastic game. Okay, Hendricks, but we're not used to him, but he also had a great game. But he was in the wars. If you see at the end of the game, he came off with one big shining black eye. Yeah, that is. And we were coming around them, we were coming around all the time. They were doing the same to us as well. I mean, their pack played extremely well. I'm really happy they brought it to us, because otherwise it would have been 100%. I agree. I'm really happy. It was a World Cup game. And we in a good space where we've got 2 weeks till the quarterfinal, or is it a bad thing that we're not? I think it's an excellent thing. You know what? We're going into the quarterfinals fresh. Jy verstaan, vir my dink ek is 'n goeie ding, maar die kenners, hulle sê, yeah, you want your team to be in that mode, yes. In that mode. But I mean 12 days, it's literally 12 to 14 days before the quarterfinal. Ek dink is goed vir ons. Dan kan jy 'n bietjie train en werk. En dan nou gaan jy sien wat 'n span hulle opsit en watter daai hele this whole smoke screen that we've been showing the world of this and that, and we've got kickers that don't kick, and we've got all that's gone. That was just to confuse the whole world. Now we got France. They say Dupont's coming on with a mask. I don't understand why the World Rugby will allow him with a facial injury like that. Because let's be honest, are you telling me that you're worried about the players, or are you telling me that it's okay, let him play because you need him for the World Cup? It's too dangerous for the man. But still, and from my side, let him play as well, because is he going to play as great? He's going to be a bit scared of that face. So hy gaan nie vir my ek weet toe ek my been gebreek het, die eerste 6 games na die tyd het ek so 'n klein moffie gespeel. Ek was nie aan die tackles nie, ek was nie aan alles, want ek was so bang oor my been. Nee man, dit gaan dieselfde wees met die punt. He's going to think twice before going where he never used to think. Now he's running. I mean, it's still sore. It's 2 weeks. You can't tell me that a facial injury like that, he's going to go on with a mask. Nee, en hy's 'n goeie speler. Ek sê nie ek's reg. I just believe mentally, I don't think he's going to be 100% committed. Yeah, that face is not Andre Joubert's hand in 1995. Correct. Hierdie is jou gesig. Die eerste ding wat ingaan, die laaste ding uit. Jou gesig. And I think, and I do believe that unfortunately the world sport is like that. If you know, it's the same way. If you know there's a weakness, attack the weakness. So iemand gaan daai weakness van die punt 'n bietjie in die eerste 10 minute. Is there other sport issues that you want to raise this morning? Yeah, I said it. Live Golf and PGA. This weekend wasn't actually great on sport. Brad Binder fell out in the race, I think in the 30th lap or something. But Live Golf and PGA Golf, the Ryder Cup was played. I watched every minute because I'm such a passionate Ryder Cup player. But I told you, it left a sour taste. The United States got a hiding of note from Europe. A hiding of note. They were 4-0 down after the thing, and then the next game, I think it was 7.5. They went into yesterday's singles matches where USA is always dominant. On the last day with the 12 against 12, they're so dominant.
Yesterday they got 6-all. But ja, ek dink Zach Johnson het 'n groot fout gemaak. Nou McIlroy sê, ja, sien jy. Ja, hy praat so, want jy het hulle verneder. You beat the USA, so now you're saying, yeah, but live golfers can't come back. The Ryder Cup without Dustin Johnson, DeChambeau, Patrick Reed, it would have been a whole different ball game. It wouldn't have been this walkover. It was genuine. It was a very... Luke Donald, well done to Europe. Well done. We won it. Europe won it. I'm a proud European. Same as I'm a proud South African. So, ek is baie trots op die boys wat hulle, want ek is baie teen die FSA en alles. So it doesn't matter who it is. The Solheim Cup, anybody plays. I'm that guy that I support anybody that plays USA. And I forgot to tell you, I'm not wearing my Manchester United shirt because we lost the game. I never thought Man United would be a laughing stock, but it is become a laughing stock in Nuuspod. That was hierdie naweek vir sport was net Ryder Cup and rugby. Yeah. And yeah, but both of them great. But and now we've got quite a lot to discuss around the braai fires this week. So ons gaan maar 'n ietjie moet knak. Volgende week gaan ons net praat oor nou wies en die kwarteinde, want as alles hierdie naweek sal ons weet. Maar ek en jy weet alreeds min of meer wie en wat gaan gebeur. En dit lyk min of meer soos ons voorspel het, nee. Nou 100%. Ek het gesê vandag in Fiji gaan dit maak. Ek het Argentina is definitely going through. Japan did Argentina a favor by beating Samoa. I'm glad Argentina made it because Samoa's a good side and all that, but they're not the Argentinas. The Argentina on any day can beat any side in the world. All Blacks, South Africans, everything. So it depends on who pitches up. Yeah, next week we're getting to the business end of the World Cup. It's been a hell of a journey so far. I can only see it getting much better. My grootste vrees, want ek sien hoe die land hier agter die Springbokke is en alles, nee. Hulle kan nie, hulle moet hierdie ding wen. Even if they don't, hulle moet na die eindstryd toe gaan. Ek sê vir jou, Rassie, asseblief, chom. Pull that magic, my brother. Asseblief. Ja, asseblief. Pull that magic. We need it. We need this. You cannot believe how we need this. Yeah. George, dis my goeie vriend Arnaldo Paulo, wat saam met my om 'n braaivleisvuur sit en rugby praat. So, mense, asseblief, as julle hierna kyk en luister, ons gee ons geensins uit as kenners en ontleders van die spel nie. Ons weet nie beter as enige iemand anders nie, maar ons is kykers van die spel en dit maak ons beter ontleders as enige iemand anders. En hierdie beskou dit in daai lig. Ek moet jaag, want die prys van aardappel het so gesyp vandag. Ons praat van R204 op die mark vir 'n sakkie aardappel in Johannesburg mark. En ek weet nie hoe nie, maar ek het geen aardappel in die winkel, so ek moet jaag om nou aardappel. Die groentegees moet nou ry. George, baie dankie alles en baie dankie vir. Ek praat weer met jou. Geniet die dag verder. Daar sê, en as ek terugkom, dan gaan kyk ons gou na die koerant opsomming. Net hierna, hou vas, ek is binne enkele oomblikke terug. Dankie Arnaldo, dat jy kom saamgesels en dit was baie lekker gewees. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie. En die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for you vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Ons is terug by Stroom op, lekker gewees om met Arnaldo te gesels, soos ek sê, asseblief beskou dit in die lig van sommer net 'n lekker gesprek tussen twee manne wat op 'n gereelde basis om die braaivleisvuur sit en rugby gesels, want
Wie beter om mee te gesels, man? Wie wil nou 'n ontleder hê, as jy nou 'n man wat sy braaivleis ken en sy sport ken, kan gebruik daarvoor. Kom ons gaan kyk gou na die dag se koerante. Business Day berig nog 'n senior bestuurslid van Transnet gaan moontlik afgedank word. Bronne by die staatsonderneming sê egter die bestuurshoof van spoorvrag, Sizo Mzimela, gaan nie sonder teenstand bedank nie. Beeld berig die minister van basiese onderwys, Angie Motshega, sê die omstrede Bella-wet is nie 'n aanval op Afrikaans nie. Sy sê die departement is gereed vir enige hofgedinge teen die wet. Dan skryf die koerant die Mustang Musketeersklub SA het tydens 'n byeenkoms hulde gebring aan Karl Koen en Sharon de Villiers, wat tydens 'n besoek aan Clarence deur gas oorval is. En terwyl ons daar is, wil ek vinnig vir julle 'n boodskap van Reg de Lange aflees. Reg is ons man van Gas Genie en hy het vir my 'n boodskap gestuur oor gas en hoe julle daarna moet kyk en hoekom dit so belangrik is. Hier is sy boodskap. Hy sê na aanleiding van vanoggend se praatjie oor gas, sê bietjie vir die kykers dat as hulle 'n gasstoofie het, veral hierdie kampstofies, moet hulle die konneksie ordentlik ondersoek. Hierdie tipe stoof, sowel as die kampgasgeisers, word self geïnstalleer en dit is heel moontlik dat gas kan lek. Gas is eintlik reukloos, maar daardie gasreuk wat 'n mens kry is merkapten wat bygevoeg is sodat 'n mens dit kan ruik. Indien daar 'n gaslek is en die mense lê in slaap, kan dit dodelike gevolge hê. Hulle moet Sunlight liquid seep vat en oor die oranje hous smeer, veral waar die konneksie is aan beide kante, stoof en gasbottel. En indien daar 'n lekkasie is, sal dit daar borrel. Dis maar 'n mission, maar dit kan jou lewe spaar, sê Reg van Gas Genie vir ons. So dit is 'n baie belangrike punt wat Reg daar vir ons maak, en een wat julle asseblief ernstig moet opneem, want soos julle sien, dit is iets wat baie maklik mense se lewens kan neem. As julle mooi onthou, dan was daar 'n jaar of 2 gelede en vroeër ook gevalle gewees waar mense deur gas oorval is. Onthou daai gastehuis geval waar ook 'n paartjie, 'n huwelikspaartjie, deur gas oorval is die oggend. En hulle toe daar dood is. Nietemin, dan berig die Beeld ook oor randwater wat water in Gauteng tydelik gaan herlei van gebiede wat minder water gebruik na gebiede waar daar 'n waterskaarsde is. The Star en Pretoria News skryf al hoe meer vrae ontstaan of die vervolging van Dudu Myeni, Ismagashule, Brian Molefe en Zandile Gumede werklik iets met misdaad te doen het, of dit president Cyril Ramaphosa se partypolitiek is. Jy kan hoor hierdie koerante behoort aan Iqbal Survey. Die Sowetan berig die Johannesburgse burgemeester Kabelo Gwamanda het die Nasionale Departement van Water en Sanitasie daarvan beskuldig dat daar niks gedoen is om aan die stad se waterverbruik te voldoen nie. Die Citizen skryf terwyl die minister van elektrisiteit Gosenzo Ramaggopa opgewonde is oor die herstel van 'n eenheid by die Kusile kragstasie, waarsku kenners dat dit slegs beurtkrag sal verlig en nie beëindig nie. Die Volksblad in Bloemfontein het dieselfde hoofberig as Beeld oor die Bella-wet.
Dan berig die koerant die voortsleepende veldbrande in die Vrystaat laat steeds 'n spoor van vernietiging en laastens is daar nuus oor die 20-jarige Larisha Visser wat vroeër in haar koshuiskamer in mekaar gesak het. Sy is Saterdag in die Medikliniek Bloemfontein dood nadat sy 'n breinstambesering opgedoen het. Die burger lei ook met die Bela-wet. Ons sal vandag hier op Nuuspod ook daardie onderhoud met Jaco Deacon van Vetsas plaas. En dan tweedens word berig oor die 43-jarige Marneskootse van Wellington wat gered is nadat sy trekker op sy kleinhoewe op hom geval het. Cape Times skryf die ANC het sy steun onttrek aan die EFF se beplande veldtog om die Weskaap vandag lam te lê en berig die liggaam van nog 'n vermoorde polisiebeampte is gevind. The Herald in Quebec berig die Kougatdam loop vir die eerste keer in 8 jaar oor, maar boere en stadsamptenare sê dis nou reeds tyd om na die waterbesparende maatreëls te kyk. Tweedens skryf die koerant daar bestaan kommer oor die veiligheid by koshuise van die Nelson Mandela Bay Universiteit na 'n voorval 10 dae gelede waar tydens 'n student met 'n mes doodgesteek is. En dan KwaZulu-Natal Daily News skryf sekere groepe in KwaZulu-Natal glo die voormalige voorsitter van die Suid-Afrikaanse lugdiens, Dudu Myeni, word slegs vervolg omdat sy bande met Jacob Zuma het. Hulle sê Ramaphosa se vriende wat ook bande met Bosasa het, word nie vervolg nie. En dit is jou koerantnuus vanoggend hier op Stroom op. Ek sien iemand kla hier oor die klank. Leslie, jy het verlede week ook gekla. Leslie, dit moet 'n stelling by jou wees. Want al die ander mense sê hulle sin is reg. Wat ek sien nie hier is iemand anders. Gys van Essen. Hy sê, Isak praat Afrikaans, jy mag my senuwee agter. Nee, met jou Gysman, as jy Vrystaat Engels praat, dan moet jy dit net met selfvertroue doen. Dan, nee, maar nie nervus raak nie, man. En lekker Gys, ek slaap daai ene. Ja, mense, dit bring ons aan die einde van vanoggend se program. Dankie dat jy saam kyk, dankie dat jy deel is hiervan. Ek waardeer dit elke keer. Regtig verskriklik baie. Dankie vir al jou loyaliteit. Ten spyte van my Vrystaat Engels. Groetnis, alle heil en seën, steek hom stinkie. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.